Goeiemôre. Baie welkom ook hier by ons oordeenking vanoggend. Ons tema is gemengde gevoelens. Handelinge 26 vers 31 en 32. Toe hulle uitgaan sê hulle vir mekaar: "Hierdie man het niks gedoen wat die dood of die tronkstraf verdien nie." Agrippa sê toe vir Festus: "Hierdie man kon vrygelaat gewees het as hy hom nie op die keiser beroep het nie." Gemengde gevoelens. Ervaar jy nou iets groots wat met jou gebeur het, gemengde gevoelens? Dis seker wat met wat Paulus na sy preek voor Festus Agrippa en die ander vooraanstaande mense ervaar het. Die bedoeling van Paulus' verskyning voor hierdie groot groep uitgeleese mense was sekerlik nie 'n hofverskyning gewees nie. Geen wonder dat dit wat bevind is, geen regskrag gehad het nie. Die feit dat Paulus voor die keiser moes verskyn, is daardeur nie ongedaan gemaak nie. Paulus moes nog steeds na Rome gaan. Toch is die gevolgtrekking waartoe Herodes Agrippa en Festus gekom het, eintlik ironies. Paulus het niks gedoen wat hom die dood of die tronkstraf skuldig gemaak het nie. Dit is al wat die urenlange toespraak of preek van Paulus by hulle uitgerig het. Dit en niks meer nie. Die hele preek het, ten spyte van dit wat in hulle gebeur het, by hulle net 'n koue, onpersoonlike regspraak of regsmening gebring. Geen sweempie van 'n gedagte dat hulle moontlik skuldig staan voor die Here. Nie 'n klein stukkie skuldbelydenis nie. Al was dit net by Festus oor sy vergissing dat hy deur sy druk op Paulus om na Jerusalem te gaan die oorsaak geword het dat Paulus hom op die keiser moes beroep. Dat Paulus wat deur Festus onskuldig verklaar kon word, nou na Rome toe moet gaan sonder enige waarborg om onskuldig daar verklaar te word. Geen skuldbelydenis van Agrippa oor sy sonde met Bernice nie. Net te opstaan, om hulle met hulle opstaan los te maak van die prediking van Jesus, die gekruisigde en opgestane Here. Toch moet Paulus voortgaan na Rome. Dit is God se wil om die evangelie ook aan keiser Nero en die mense wat saam met hom Paulus gaan verhoor, te bring. Menslik gesproke, is dit vir Festus en Agrippa te laat. Maar daar is nog genade tyd vir Rome. Daaroor is Paulus opgewonde. Hy bly op koers. Hy is op pad na Rome. Wat 'n gemengde gevoelens is daar in jou en my vandag? Het ek en jy ons steeds gestaal gehou teen die lewende verkondiging van die woord van God? Het ons ook opgestaan vanaf die prediking en gemeen om ons los te maak van die appel wat die woord en die gees op my en jou gewete maak? Of is daar miskien nog vir my en jou genade tyd oor om ons opnuut onder die kragtige werking van God se woord te plaas? Nog 'n geleentheid om met berou en bekering voor God te buig? Nog 'n geleentheid om die onskuldige bloed van Jesus Christus in die geloof aan te gryp, sodat ons skuld daarmee uitgewis kan word. Gaan dink net weer, elke keer wanneer ek en jy en so baie ander onder die invloed van God se woord en gees geplaas word, dink net watter hoop kan daar vir my en jou loskom, wanneer ons die woord en die gees binne in ons laat woon en laat werk. Kom ons vra die Here om sy woord en sy gees vir my en jou te laat werk. Ons Vader wat in die hemel is, diep bewus van ons eie sondige gebrokenheid, buig ons in hierdie oggend voor u en ons bid, lei u ons deur die woord en die gees, sodat ons al hoe meer en meer vaardig kan word om u te kan dien. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus. Amen.